Jene Arrie, waarna kyk jy? Nee man, hoorie. Ek is nou besig om die voëlspesies en die verskillende voëlvariante hier in die Moot bietjie op te swat, jy weet. Net sodat ek kan onthou en gaan kyk wat kry ek alles daar in Marloth Park as ek bietjie vakansie gaan hou, jy weet. Ja. Ja, maar dit klink mos nou vir jou lekker. Nou wanneer gaan jy soontoe? Man, ek gaan na Marloth Park toe die oomblik as ek daai HTS John Vorster Fondsinsamelingskompetisie wen. Ja. Maar dis my kompetisie. Ek het daarvoor ook ingeskryf, man. Dame. Kom wat ek nou vir jou vertel. Ek gaan daai R7500 se vouchertjie wen. Daar by Lekker Slaap. Ek. Kyk, ek vir jou mooi vertel. Jy kan dit maar op jou maag gaan skryf. Ek het klaar my droomsee vakansie beplan. Nee, hy man. Magtig man, gun my tog net 'n bietjie 'n plekkie in die son. Man, jy dalk al ewig die son skyn uit jou, you know what tyd man. Kastig daar op die strand gaan lê en tan. Jy. Nee, wat? Die Bosveld. Die Bosveld is waar my hart lê. En kom ek vertel vir jou. Daai mannetjies met hulle boerboelbroekies. Christus. My hart, my swak hart, genade. Jene suster, kalmeer vir my. Jy weet wat het laas gebeur. Ja, ek weet. Maar hoorie, ek wil regtig graag daai Lekker Slaap geskenkbewys wen. Ek wil regtig, jy sê my sommer tweede plek ook. Stadig nou man, mense sal dink dis 'n oppie special waarvoor jy nou inskryf hierso. Ja, ek weet nie. Ek sê jou wat. As jy die eerste plek kry, dan vat jy my saam. En as ek die eerste plek wen, dan vat ek jou saam. Jong, ek sê nie vir 'n gesee mensie maar vakansie is vakansie, jong. Ek gaan nie minder omgee nie, maar hoorie. So back kort jam. Maar ek wil nou nie lelik wees nie, maar ons moet spoedig wees. Want ek het gehoor daai JW Matrieks wil almal ons nou weer inskryf vir die kompetisie. Nou, een of ander matriekvakansie nou weer beplan, nog eers matriek gemaak nie. Nou ja, beplan al 'n vakansie. O nee, gits. Daai matrieks moet vir my rustig raak. Ons onderwysers het maar net 4 keer vakansie 'n jaar. Maar ons kan regtig maar doen met nog eene. Vakansies, ja. Okay. Maar kom ons skryf in man. Kom ons skryf in. Hoorie maar, dis almal nou R50. R50 vir inskrywing, né? Ja. Okay. Ja. Hoorie, maar bring die spaargeld en die huis en ons sal eiers by my ma leen, is okay. Skryf net in, maak vol daai papier, skryf. Ek maak se vir ons. Hierso. Bosveld vakansie, oh. Die sonnetjie brand en die bome maak skadu. Bosveld vakansie, roemuis en bakkemoen. Bosveld vakansie, oh. Net lyfies waar jy kyk. Bosveld vakansie, betaal jy sonbril uit.